Daar is hy hartelike goeie môre hier van my kant af, Stanley, en van my vrou. Karen, goeie môre. Daar is hy, en ons wil julle vanoggend verwelkom hier so by die aanlyn kerk hier so op Facebook, wat ons lewendig uitsaai, ons oggend erediens, sonoggend erediens, en ons deel dit hier so op ons blad, en natuurlijk op ons groep, en ons deel dit op WhatsApp en op Telegram ook, so as jy die audio wil hê van ons boodskappe, as jy meer is welkom om ons te kontak, jou naam en jou nommer te los, en so kan jy dan ook ons boodskap op audio ontvang. Yes. Ja, ek en my vrou smile so lekker hier vanoggend, oor die kinderbediening, Kali en Marley met die poppenkas, hulle het ons omtrent surprise vanoggend met hulle poppenkas, hoor. Ja, ek sien Annelies sê, dit is rof. Ons is nou allemaal wakker, sê Kathleen. Ja, dit is hoe die mens is, nee, hy is maskeer heilig hier in die binnenste, ja. Maar as die Heere met die mens praat, dan krijg ons weer nuchter uit, loof die Heere. Yes, natuurlijk, en dit is wat my volgende uitgebeeld is. Kijk, dit is so praktisch, nee, dit is nie eens waar nie. Jy het eigenlijk veel, niks veel om verder te sê, as net dit wat gesê was, nie. En baie dankie vir Karel Marlies en vir Carissa, en ook Marisel wat hulle bystaan, prijs die Heere. Hulle hele gesin is daar betrokken by die poppenkas, kijk, dit lyk makkelijk om daar op te neem, en dit lyk makkelijk om die goeder so saam te stel, maar ek kan vir jou sê, ons het een paar keer saam met hulle opgeneem, dit is nie makkelijk nie. So dit wat uiteindelik uitkom, is regtig uit die hand van die Here uit. Ja, daar wil ek ook net vir almal dankie sê, wat bereid is om saam met ons te sing. Ek denk jy kan sien, dit maak so met die kinderbediening so lekker opgewonde, en ach, dit is lekker om almal sy gesigies te sien, en ek stuur elke week een liedjie uit en ach, ek wil jy vraag, as jy kan asjeblief, neem dit vir ons op op video en dan kan ons jy ook opsit en as al van die groot mense is wat wil saam sing, jylle het nou gesien somme allemaal sing al lekker saam, so laat weet vir my, dan stuur ek ook vir jou die liedjie aan vir die week en dan kan jy ook een lekker videokie maak en vir Samuel terugstuur en dan kan jy ook deel wees so op die kinderbediening, ach, dit is net so lekker, ja, man. Nee, omtrent, maar ek wil jy aanmoedig, dit is hier so moeilik om saam te sing nie, wat gebeur is ons gebruik liedjies, dan moet het net bykie die oorspronkelijke klankblaan so bykie breek, so moet nie bekommer nie, jou stem gaan nie op die voorgrond wees nie, so al sing jy sag, daar is wat ander wat bykie harder sing, so Samuel meng het so bykie, en dan klink ons allemaal daarom nou nie te sleg nie, so Samuel weet daarom om ons tenor en tegoor stemme so bykie te meng met dit wat die mooies is, so asjeblief, man, vooral as jy kinderkies het, en jy gee nie om dat hulle saam op Facebook is, en dan het hulle gaan publiek wees, so jy moet dit net in gedagte hou, ek weet nie, ek besef allemaal wil nie hulle kinders wel op Facebook en so aan wil hê nie, maar as jy nie omgee nie, en as het vir jou ok is, as jy meer is welkom, en moet nie worry oor jou stem nie, man, Samuel gaan een mooi mix daar so. Ja, en as die mamas en die papas saam met die kinders sing, as het altyd so lekker, is om so lekker familie situasie, wat ons een bykie kan deel saam met mekaar, loof die Heere. Daar sy, nou ja, loof die Heere, ons gaan vanoggend oor een baie interessante onderwerp praat, die woord is predestination, nou ons gaan vandag daar praat, maar voor ons daarby gaan uitkom, gaan ons net gaan eers die afkondigings doen, en dan daarna gaan ons opmaak met gebed, en dan hierdie groot woord tackle. Loof die Heere, ja, so ons het weer hierdie week een lekker vol program, dinsdagochtend 5:30, is het weer woord en gebed, een lekker gemeentesaak, so as ons wakker word, as ons oor so oopmaak, dan begin ons lekker in die naam van die Heere, en so as die Heere ietsie op ons hart leed, deel ons dit, anders bid ons net lekker saam, so ons is opgewonde 5:30, dinsdagochtend, en dan vry woensdag, ons het nou al ons eerste dakklaskamer aanbieding gehad, en jach, was dit dan nie lekker te nie, man, joch, ons het lekker gesels, en dit is een opgewonde saak, en ons wil elkeen aanmoedig om op Zoom in te skakel woensdag aand, 7:00, weet jy wat, op die ou einde van die dag, jou insa en alles maak die, die onderwerp verskrikkelijk interessant, en baie dinge waaran ons nie denk nie, denk jy aan, en ek het al achtergekom dat wanneer die mens so op Zoom is, is jy daar, jy is betrokken by die onderwerp wat gesê word, en is het asof jy meer inneem
Yes. Nou, ek weet, is baie keer intimiderend om te weet, jy nee, is definitief. Live so op Zoom, my man. Ja, nee. En het voel baie staaks, vooral die eerste keer. Yeah. Maar ek wil jou aanmoedig, man, skakel in en het is een lekker te. Ons gaan nog een hele groep by mekaar kry, een hele klaskamer wat so lekker kan oor en weer gesels. Ja, want ons het nou gesien, daar is een paar wat ingeskakel het. Maar na die tyd is daar bykans 200 mense wat saam yes. geluister en gekyk het. Amen. En ons weet ook, daar is een hele paar wat sou inskakel, maar van hulle het werksomstandighede gehad. Die meeste was eintlik maar werksomstandighede, van hulle het laat gewerk, ensovoorts, so hulle kon toe nou nie inskakel nie. Maar nie te min, al is jy nie daar, so weet jy wat, in die klaskamer, ons denk achterna daarin. Ja. Nie al die kinders in die klaskamer praat nie, hulle is maar daar. Ja, is so. So al, as jy net eers die waters wil toets, en jy sê vir ons, hoorie, net so'n bykie... Nie betrek nie. raak dit so'n bykie eers gewoond aan die ja. saak, en as jy het, ons het nou gesien, daar so'n mooie handkie, jy druk so die knop en dan steek jy nou jou handkie op, yes. en dan kan jy vraag vir inzet lever, en dan nie, dit gaan nie net oor om een inzet te lever, ja. nie, dit gaan ook oor om vraag te vraag, Amen. In enige opzicht, so dit moet ons ook verstaan, en ons het nie nodig om veel meer te weet as die skrif wat ons op die oomblik lees nie, yes. Want allemaal sy inzette en allemaal sy meer lewendheid en gedagtes maak dat die onderwerp bykie meer uitgebrei raak, so al vraag jy net te vraag, so. Jy regtig nie inzet te lever om een kommentaar te lever nie, dan en is die doel van die klaskamer. Ja, die ding is vir my, baie keer as ons die skrif studeer lees, dan begin goed vir jou sin maak, yes. en dan raak jy opgewonde. So as jy voor die tyd nie iets weet van die onderwerp, jy moet nie stress daar oor nie, so as ons die skrif lees en verduidelik, gaan daar ietsie by jou ook kom, so ons is opgewonde nou hierdie woensdag, gaan ons die onderwerp tackle van bind, en ontbind. So ek denk, dit is nogal een groot saak in ons leven, yes. om dit reg te verstaan, die hele oorlogvoeringssaak en al die type van dinge, so ek denk, dit kan nogal een lekker onderwerp wees, so kom skakel en wees deel, en kry meer lewendheid. En weet jy wat, dit laat mens groei. Yes, absoluut. My man, as mens jouself nie uitdaag nie, yes. dan groei jy nie. Yes. Maar as jy jouself begin uitdaag, dan groei jy. Amen. Ek sien nou, hier sê Jacobus en jou opa Jacobus is ook gereed om raam saam te sing. So ons loof die Heer, ons gaan vir hom ook die liekie stuur. Man, dit prijs die Heer. So dat weet vir my, ek stuur vir jou die liekie. So my man, en dan vrijdagochtend 5:30 gaan ons dan weer een lekker woord in gebed aan Susami. Ons het dan nie meer donderdag woord in gebed nie, dit skuif nou na vrijdag toe, omdat ons woensdag aan het aan die klaskamer het en het is een lekker uitsending en een hele gesprek. Skiep ons dan donderdag en dan vrijdag, dan het ons weer een lekker woord in gebed, so yes. saam met allemaal loof die Heere. En dan sondag wat voorlee, het ons weer vir Tannie Kathleen, waar die kinderbediening gaan doen, ons kan nie wag nie, en dan achter die eredienst, en dan vanavond, het ons vir Deborah, met woord in gebed, en dit is een baie oulike uitsending wat vanavond plaasvind. ja, so ons is opgewonde, ons het dit al gesien, so ons is baie opgewonde. So skakel gerus vanavond in, en dan volgende sondag 6:00, is het weer Anneke en Samuel se beurt met die jeugbediening, en ons kan nie wag vir dit wat hulle vir ons uit die hoed uit gaan trek, Dani. So loof die Heere, dit is een lekker vol program, dit is een lekkerte in die Heere, kan ons so same sein, he, en ons het die Heere is altyd met ons en by ons, Amen. En ach, ons kan net so die Heere net loof en prijs volgen, my hart is net opgewonde, Amen. Loof die Heere. Daar sê my vrou. Want ek wil bed. Is jy nou klaar? Ja, ek het nou vreselijk wat. Dit is nou een crash landing, maar dit is maar soos, hou stop ons. Ek sal sommer begin bid, en as jy wil saam bid, ja, as jy wil inval, is jy welkom. Daar sê. Vader, ons wil jy net volgend prijs en loof, en vir die baie dankie sê, Vader, die liefde is so groot, die barmhartigheid is so groot, die genade is so wonderbaar. Baie dankie vir die heerlikheid van die Vader. Heere, my God, ek denk nou so in Job. Heere, hy het hierdie omstandighede, hy het hierdie ontberings deurgegaan, wat Satan geëis het, wat met hom moes gebeur het. Vader, en hy het op 'n stadium moedeloos geraak, en hy het nie eers aanvanklik geweet, wat is die saak nie, ons lees het nou, en het klink nou vir ons heel makkelijk en lekker, maar in die oomblik het hy nie geweet, wat is sy saak nie. Ja. Heere, eers na die tyd het hy seker vir hom die hele toedrag van sake geopenbaar,
Maar Vader, toe in 'n oomblik van moedeloosheid is het u met hom gepraat en het die grootheid aan hom bekend gemaak, Here, en in die situasie het hy weer eens besef, ongeacht my omstandighede, ek kan nie teen u praat nie. Ja, ja. Ek kan nie teen u murmureer nie. Ek kan nie, halleluja Vader, alhoewel hy sy hart teenoor u uitgestort het, kan hy nie u bevraagteken waarom u dinge gedoen het nie. Ja, Vader. Here, en ons moet ons hart voor u uitstort. Ons moet na u toe kom, sodat u ons tot nuchterheid kan bring. U het vir Job tot nuchterheid gebring. Hy het dit nie vir homself gehou en verbitter daar gesit en net stil geblei nie. Hy het sy hart aan u geopenbaar. Ja, Here, en u het vir hom nuchterheid gebring. U het vir hom waaksaamheid gebring, Vader. En baie keer wanneer ons so in 'n situasie sit en ons sê ons is nou soos Job wat hier in hierdie sak en as sit, Here, dan hou ons dinge vir onsself. Ons redeneer by onsself. Amen. Vader, maar wanneer ons na u toe kom, Here, u het wel vir Job getuigdig, u het wel ernstig met hom gepraat, Here, want u het geweet, Vader, hy moet in 'n nuchterheid kom. Here, en ons wil baie keer nie die gesag van u aanvaar nie. Ons wil baie keer nie, Vader, die liefdevolle antwoord wat ons beskou as iets ergs en kwaais, wil ons aanhoor nie, daarom redeneer ons maar eerder met onsself. En so kry ons nie 'n antwoord nie, Vader. So kry ons nie 'n oorwinning nie. So kry ons nie 'n oplossing nie. Dan bly ons in hierdie warboel van omstandighede, gedagtes, emosies wat net bly in ons maal en maal en maal. Vader, ons kan leer, dis wat die woord sê. Die dinge is vir ons opgeteken dat ons daaruit kan leer, Vader. En ons kan vandag leer uit Job se saak. Here, hy het met u gepraat, hy het rede gehad om so te moan. Hy het rede gehad om te kla, hy het rede gehad om u te bevraagteken. Yes, maar nogtans, Vader, het u hom ernstig aangespreek. Here, en toe het verstaan, Here my God, en toe loof en prys hy. Toe breek hy deur, Vader, en hy verstaan iets wat hy nie verstaan het nie. Here, hy het nie geweet of sy omstandighede gaan verander en of u hom gaan genadig wees of wat die saak is nie. In sy omstandighede het sy hart verander. Ja. Here, hy het nie gedink daar is lig aan die einde van die tunnel nie en al hierdie dinge wat ons so praat nie. Dit was in sy omstandighede, ongeag wat later sou gebeur. Dit is nie wat saak sou gemaak het nie, Here. Want hy moes in daai oomblik van omstandighede besef wie u is. Yes. Vader, u bring ons baie keer tot daai nuchterheid en ons wil maar partykeer hê, u moet ons jammer kry. Ons wil maar partykeer hê, u moet vir ons sê, ag, sies tog shame, arme jy. Vader, maar u ken hierdie vlees van ons. U ken ons gedagtes. U ken ons wil en u ken ons emosie. Vader, en ek wil vra dat u vandag diep in elkeen se hart sal inspreek. Here, dat ons gedagtes voor u sal uiter, dat ons hart voor u bekend sal maak. Here, al moet u ons stigtig, as ek dink aan Moses, hierdie verskonings wat hy voor hierdie brandende bos gehad het, ten minste het hy met u gepraat en op 'n stadium het u hom ernstig vermaan. Ja, Here, u het ernstig met hom gepraat, hy het wel hierdie verskonings gehad, Here, hy het wel hierdie lewe gehad en al die rede in die lewe gehad om nie die roeping van u te volbring nie. Maar Vader, toe het dit uiter, en u vermaan hom, u praat ernstig met hom. Ja, Here, toe kom hy tot 'n nuchterheid, Vader, en u kon hom kragtig gebruik van so aard, dat hy die sagmoedigste man op aarde was van sy tyd. Yes. Here, u wil ons by 'n punt uitbring, u wil u gees, u Here, die krag van u gees, die vrug van die gees in ons laat tevoorskyn bring, maar ons verskonings onderdruk dit, ons verskonings maak ons swaarmoedig, ons verskonings maak dat ons nie nuchter kyk nie. Vader, en dit is wat ons lees aan Hebreërs 12, hy sê, wanneer jy deur die Here getuigdig en bestraf word, moenie beswyk nie, moenie wegval nie, moenie teen die Here bly kla en murmureer nie, maar neem dit aan en sê, Vader, dankie dat jy my tot nuchterheid bring. Amen. Vader, en vandag kan ons tot nuchterheid gebring word. Here my God, ons wil nie, niemand wil pak slaai nie, niemand wil ernstig aangespreek word nie, daar is niemand nie, Vader, maar hierdie vlees is so vol van homself, hy is so vol van sy idees, hy wil homself beskerm, Vader, en terwyl hy homself beskerm, is hy besig met die dood, hy is besig met die ongeregtigheid,
hy is besig met dit wat nie Vader heilig en lewe is nie, want tog in U is lewe en U is waarheid en U is krag, Vader. Dankie. Halleluja, breek vir ons deur en help ons in hierdie dag om daai nugterheid te bekom wat U graag in ons lewe wil belê. Ek prys en ek loof U in Jesus se naam. Halleluja, Vader, ek wil volgend vir U baie dankie sê. Here, dit is so wonderbaar hoe U woord met ons praat in ons binneste. Here, as U ons kom reinig en skoonmaak en verlos en vrymaak, dan is daar soveel lewe, daar is krag, daar is heerlikheid. Here, volgend toe ek so denk aan die kinderbediening, Vader, terwyl Callie daai bril op het en hy voel so cool, Here, dan is dit donker, dit is duisternis, ons oë kan nie lekker sien nie, ons ore kan nie lekker hoor nie. Vader, maar as ons daai Here, halleluja, skanse afhaal, daai skeiding afhaal tussen ons en U, dan is dit sommer weer so lig. Toe Marley inkom, toe raai ou musiek en dinge afgaan, toe sit so lig en is so lekker, Vader, en toch voel die mens so skaam voor U. Here, en ek dank U volgende, dat ons al hierdie ou dinge uit ons lewe kan uitkry, elke skyn heiligheid, elke ding wat ons knie halter, Vader, want ek besef, Here, hierdie vlees, Here, knie halter ons, Here, hy wil so graag besig wees met sy eie ding, hy wil so graag besig wees, met dit wat U nie kan behaag nie, Here. En Vader, U praat eerste volgend met my, en ek loof en ek prys U net, dat U my losmaak, dat U my vry maak, Here, en dat ek Vader, 'n diensknegt kan wees in die koninkryk van U, Here, om die woord van U, Here, my God, in 'n edele en 'n skoon en 'n rein hart te kan bewaar, Vader. Here, ek denk volgend ook aan die herder, wat het eerst met sy Heer, hy ontvang hierdie rein woord en dan trap hy dit so met sy pote en is hierdie modder water en gedagtes en emosies en dinge. Heer, my God, en dan is dit al besoedeld in die tyd wat dit by die volk uitkom. Vader, ek bid volgend vir my en my man dat U ons nugter sal hou, waaksam sal hou, skoon en rein sal hou, Heer, so dat die woord ook skoon en rein kan uitkom. Heer, dankie dat U ons gebruik volgend, dat U ons lippe gebruik, dat U ons monde gebruik om U woord te spreek en te praat. Vader, ek wil ook volgend speciaal vir Emmy bid, wat Here, my God, van Strydenburg af ry. Here, my God, daar was sy vir die tyd bly. Here, dat Vader, sy kom bietjie Kaap toe, en ons bid volgend, Vader, dat U haar sal bewaar, ja, dat U haar sal beskerm, dat U met haar sal wees, Here. Ja, Vader, die Here idee wat sy ook het, die plan wat sy het, om bietjie lange baan toe te kom, Here, dat U dit sal geluk as dit U plan en wil is, Vader, en ek sê volgend vir U so baie dankie daarvoor. Dankie vir die voorreg wat ons het om alles net aan U toe te kan bring en met U te bly praat en deel, Vader, want dan raak ons opgewonde en het raak 'n heerlikheid om U te dien. Yes. Ons sê vir U so baie dankie in Jesus se naam. Amen. Loof die Heer. Allei, prys die Here. Ons 'n lekker gebed. Yes. Ons kan niks doen sonder gebed om my Vader eers te vra om ons te help en by te staan nie. Amen. En so bid ons vir mekaar ook. Dis baie belangrik om vir mekaar te bid. Ons het geleer in die wapenrusting wat die woord sê, bid ook vir die heiliges. Yes. So ons moet dit ook vir mekaar bid. Dit is baie belangrik. Nou ja, vanoggend gaan ons hier onderwerp aanpak, predestination. Nou, predestination, die Afrikaanse vertaling is voorbeskikking of voorafbepaling of uitverkiesing. Nou die beskrywing daarvan, hulle sê dit is die paradox van eie wil of eie keuse. Nou die paradox is 'n teenstrydigheid, dis 'n kontras van eie wil en eie keuse. Nou, hoekom ons hierdie onderwerp behandel? Nou, in die Afrikaanse Bybel gaan jy nie die woord predestinasie kry nie, maar in die Engelse Bybel is dit redelik baie, dit was redelik heel wat skrifte wat het sê, skrifte wat die woord predestination gebruik. Die Afrikaanse woord praat meer van voorbeskikking of uitverkiesing, daai type van ding, maar die oorspronklike woorde in baie van die geval is predestination. En die hele gedagte agter predestination, as jy nog nooit daarvan mee te make gehad het nie, gaan oor die gedagte dat God bepaal dinge. God het klaar besluit in sy alwyse ewigheid in die begin, wie gered gaan word, wie verlore sal gaan, wie wat sal doen en wie wat sal besluit, wie sal hemel toe gaan en wie sal hel toe gaan. Nou hierdie is 'n
baie omvattende onderwerp. Ja. En mens kan baie argumenteer oor hierdie onderwerp. Vooral as jy nou begin theologisch begin raak daaroor en jy begin dinge te meet net op een lettervlak wat die woord van die Here sê, nie meer uit die gees uit nie, maar jy raak besig met die letter. Ja. Kan daar baie argumente rondom die saak wees, vooral uit die nie-christelike wêreld en selfs in die christelike wêreld waar baie mense net boedel oorgooi en sê, ag, ek is in anyway bestem vir die hel, so wat help het, ja, ek try my lewe uitsorteer. Nou, daar's baie voorbeelde wat aangehaal word uit die Bybel, en ons gaan van die voorbeelde behandel vandag, of ons gaan daarna kyk, maar die groot ding is, daar is 'n sentrale boodskap in die woord van die Here. Nou, as jy vaskyk in die hele gedagte van God het reeds bepaal, so jy het nie 'n keuse nie. Met ander woorde, die idee is, dat die mens nie 'n keuse het om sy lot te verander, as ek het so kan stel nie. Ja. En so dit is die lering of die theologie van predestination of voorbeskikking. Nou ons gaan vandag dit aanspreek en ons het 'n boodskap van hoop vir jou. Amen. So dat jy kan verstaan vanuit hierdie gedagte uit dat in dit alles is God se liefde, God se genade, God se redding en alles is vir jou beskikbaar. Ja, goed. Die Here. So dis baie belangrik. Nou heel eerste wil ek sommer maar net 'n vers lees. Hier in Psalm 135, ons kop sommer af met hierdie een vers. My vrou gaan hem wel gaan van dis Psalm 135 vers 6. Dit gaan oor God doen wat hy wil en wanneer hy dit wil doen. Alles wat die Here behaag, doen hy in die hemel en op die aarde, in die see en in al die dieptes. So hierdie behaag, Engels praat van pleases. Met ander woorde, dit wat die Here wil doen, dit doen hy. Ja. En hy het nie enige iemand se toestemming nodig nie. As hy besluit dis hoe dit gaan wees, dan is dit hoe dit gaan wees. Nou, natuurlik, al hierdie gedeeltes in 'n bepaalde gedagtepatroon opgeskryf, maar net om vir u te wys dat God is soewerein. Ja. En hy doen wat hy wil. Maar ons moet, daar is 'n sekere wil van God, ja, wat ons moet verstaan, waarin ons moet inpas, en ons het 'n keuse, ja, om daai wil te doen en nie te doen nie. En ons gaan kyk, is dit al reeds vooraf bepaal wat jou keuse gaan wees en wat jou keuse nie gaan wees nie. Yes. Nou, Annelies en Jakobus het vir ons eintlik vroeër die week die vraag gevra, en hulle het nou spesifiek, hulle het gesê iemand het hulle hierna gevra, en hulle het nou nie spesifiek die woord predestination gebruik nie, maar ek verstaan die begrip waar rondom die mens redeneer, en hierdie onderwerp kom eintlik nou al maande, ek ontwyk dit eintlik so bietjie, want dit kan nogal 'n triekie, 'n tamaletjie raak. Yes. Nou, kom ons lees die gedeelte wat Annelies vir ons gestuur het, die versgedeelte, en dan gaan van ons van daar af verder praat. Nou, die gedeelte waarvan ons nou praat is in Markus 4, vers 10 tot 12, so ons gaan lees Markus 4, vanaf vers 10 tot 12. En toe hy alleen was, het die wat saam met die 12 rondom hom was, hom na die gelykenis gevra. En hy sê vir hulle, aan julle is dit gegee om die verborgenheid van die koninkryk van God te ken, maar vir hulle wat buite is, kom alles deur gelykenisse, sodat hulle kan kyk en nie sien nie, en hoor en nie verstaan nie, dat hulle al nie miskien bekeer en die sondes hulle vergewe word nie. Nou ja, hierso begin die saak. Dit is asof die Here nou sê hierso, julle gaan hemel toe, en dit is nou besluit, en die res van die Jode, nou het hy spesifiek met die Jode gepraat, en dit is profetiese vervulling hierdie, en ons gaan nou so 'n bietjie na die profetiese, oorspronklike profetiese woord kyk, waarom die Here dit so gesê het, en dit is nou die amazing deel, dat ons die Ou Testament het, want in baie, en selfs ons gaan van die skrifte vandag kyk in Romeine ook, Paulus haal partykeer net so 'n skrif uit die Ou Testament. Dalk is dit 'n gedeelte van 'n skrif of 'n hele versgedeelte. Yes. Maar dan voel die mens baie keer, ek moet daai skrif vat en ek moet dit vir nou letterlik toepas en is vir die toekoms. Maar die skrif word aangehaal om te wys dat dit is wat nou gebeur. Ja. En baie keer sien mense dit as 'n teenstrydige gedagte. Nou selfs hierdie wat die Here sê, dat die Here vir hulle oor gee om nie te sien nie, oor om nie te hoor nie, so dat hulle nie bekeer nie, en hulle sondes hulle vergewe word nie.
So dit is amper asof het vooraf bepaal is. Yes. En dit is asof dit hierso nou hele saak van onregverdigheid is. So dit is wat ons vandag wil bepaal. Nou die oorspronkelijke profetiese woord geef ons meer detail waarom dit wel so is. En ons gaan nou daarna kyk. Nou my vrou, om oor te gaan, en ons gaan sommer in die diep water inspring, en ek gaan nie al die gedeeltes doen nie, want daar is baie daarvan. Nou die een voorbeeld is waar die Here Farao se hart verhard het. So kom ons begin in die Ou Testament. Die Here het Farao se hart verhard. Ja. Nou kom ons lees Romeine 9 vers 17 en 18 heel eerste. Hy sê, want die skrif sê aan Farao, juist hiervoor het ek jou laat optree, dat ek in jou my krag kan toon, en dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. So is hy dan barmhartig oor wie hy wil, en hy verhard wie hy wil. Yes, so hierso sê hy die Here is barmhartig oor wie hy wil, en hy verhard wie hy wil. Kom ons lees ook net van vers 22 tot 24, dan gaan ons vir jy verduidelik. En as God al wil hy sy toren bewys en sy mag bekend maak, toch met groot langmoedigheid die voorwerpe van toren wat vir die verderf toeberei is verdraai het, juist om bekend te maak die rykdom van sy heerlikheid oor die voorwerpe van die barmhartigheid wat hy voorberei het tot heerlikheid. Ons namelijk wat hy geroep het, nie alleen uit die jode nie, maar ook uit die heidene. Nou ons kan eindelijk hierso sien, dat hierdie skrifgedeelte sluit ook eindelijk aan by Markus, wat die Here sê, hy is barmhartig oor wie hy wil, hy verhard wie hy wil. Nou praat hy hierso van die jode en hy praat van die heidene. So, hy is in sekere opsigte barmhartig oor wie hy wil, en hy verhard wie hy wil. Nou, as ons kyk na Farao, my vrou, heel eerste, nou ek het nou vanoggend geweet, as jy in jou eie Bybel kan gaan lees, in Exodus 1, lees bykie Exodus 1 deur. Ja. Nou, dit is waar die hele geskiedenis begin, hoe Israel verdruk was, die roeping van Moses, en al die type van dinge. Nou, daar is gelees het gerust deur, as oor is genoeg, verse wat daar vir ons dit verduidelik. Nou as jy kyk na Farao, was Farao 'n baie sagmoedige koning, liefdevol, lief vir die jode gewees? Ja, Farao het al van voor nog die uittog uit Egypte het al reeds die volk verdruk. Voordat Moses nog daar aangekom het, het al reeds die volk verdruk. Yes. So hy was al klaar verhard gewees in sy hart, hy was 'n harde man. Ja, en dit is eintlik baie mooi wat jy nou sê, nog voordat Moses gebore was. Ja. Was die verdrukking al klaar daar. Yes. Men toe moes hulle al klaar die seentjies van 2 jaar in die, al die seentjies wat gebore was in die Nyl gegooi. Ja. Dit was al klaar op die punt gewees. Yes. So dit sê vir ons, Farao was nie 'n sagmoedige man nie. Ja, hy het in elk geval glad nie eers in die weer van die Here probeer wandel nie. Ja, dit is eindelijk, ek denk nou sommer net gauw vinnig aan Kain en Abel, waar die Here praat van hy Kain se offer verwerp. Maar klink het asof die Here yesterday. Ja, is onregverdig. Hy het ook aan sy vruggies gebring. Ja, jy sien, en dit is nou wat die woord van die Here sê. Kain het van die vrugte gebring. Ja. En Abel het die beste gebring. Hy het die vet van die diere gebring. Amen. Die vet was die beste. Ja. So hy het gaan kyk waar is die beste en hy het dit aan die Here geoffer. So sy hart was in die saak. Ja. Kain se hart was, ek moet nou maar weer sondag kerk toe gaan, ek moet maar bid. Hulle sê ek moet maar bid en dan gaan doen ek het nou maar. Ja, maar as ons kyk na Abel, ek bedoel sy hart was oop voor die Here. Yes. En Kain se hart het ons 'n bietjie teruggehou. Yes. So en dit is ook in ons geestelike lewe vandag. Ek bedoel baie keer dan voel jy nee, die Here hoef nou nie dit nou te weet nie. Ek hoef nie nou daaraan te werk nie. Ek kan dit nog so 'n bietjie weghou. Ek gee van my lewe. Ja. Ek maak van my goed openbaar. Ja. Maar van dit hou ek nog so 'n bietjie terug. Ja, die beste hou ek terug. Ja. En die wat vir my belangrik is. Die Here moet tevrede wees met dit wat ek nou op die tafel sit. So. En die Here ken ons hart en dit is eintlik die wonderlike deel van die genade van God in die Nuwe Testament dat die Here ons so genadig is dat hy ons bly kans gee en so aan. En dit is waar vandag se boodskap gaan, is om te verstaan wat is daar die hoop. Yes. Nou terug te keer na Farao toe. So hy was 'n verharde koning. Ja. En uiteindelik toe Moses nou die Here vir Moses teruggestuur het en so voorts,
het hierdie verharde koning net voortgegaan in sy verhardheid. Ja. So al wat gebeur het, die Here het verder gesê dat hy gaan sy mag, hy gaan sy wil ja, bekend mooi, maak. En dit is wat die woord sê, dat as jy gaan lees die, ek gaan nie die, al die skrifte in Exodus lees ja. nie, wat die Here vir Moses gesê het, ek gaan Farao se hart verhard. Ja. Dan klink dit so onregverdig. En selfs toe hulle klaar uitgetrek het, ja. hulle kom voor die rooi see, en die Here Farao se hart verhard, as het dan nie die skrifte wat ek neergesit het. Ja. Die Here in elk geval om verder verhard, so al wat gebeur is, die Here het net sy verhardheid verleng. Ja. En is dit onregverdig geweest dat God het gedoen het? Ja. Dit is altyd die vraag. Maar die groot sy van die saak is, maak die saak wat sou gebeur het nie. Farao het hom nie bekeer nie. Ja, die ding is, my man, God gebruik baie keer so 'n persoon vir sy koninkryk. En dit is dan vir my so mooi wat hy sê, want die skrif sê aan Farao, juist hiervoor het ek jou laat optree, dat ek in jou my krag kan toon, en dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. Wow! Dis amazing, nie? En jy, in sy verhardheid het God vir die hele wêreld gewys wat is sy koninkryk. Ja, want as jy vat, toe Israel nou na die nasies toe gekom het in Kanaan, ja. het van hulle gesê, ons het gehoor wat die Here in Egipte gedoen het. Ja. Ons het gehoor wat het daar gebeur. Yes. So God se naam was deur daai wonderwerke verkondig gewees. Ja, aan die hele wêreld. En ek meen, en toe Israel nou uitgetrek het, het Farao die aand met die eersgeborenes, Farao het hom nie bekeer nie. Ja. Hy het nie die Israeliete weggejaag. Yes. Hy het hom nie bekeer nie. Amen. En dit is 'n groot sy van die saak. Hy kon hom daar ingrypend bekeer het, maar hy het dit nie gedoen nie. En omdat hy hom nie bekeer het nie, toe Israel nou uiteindelik weg is, die Jode weg is, het die Here Farao se hart net verder verhard om hulle te agtervolg, om hulle geheel en al uit te delg. Ja. Goed, so dit is waar dit gaan. So dit gaan nie oor God is onregverdig nie. Ja. Maar hy gebruik situasies sodat sy koninkryk verkondig kan word. Ja, amen. En die persoon wat op daai stadium op daai plek is, die Here gebruik hom. Ja. Maak nie saak wat is sy naam en wie hy is nie. Yes. God gebruik hom. Amen. Goed. Nou, as ons bykie oorspring, na Openbaring 13 vers 8, nou Openbaring 17 vers 8 sê soortgelyk, nou kom ons lees uit Openbaring 13 vers 8. Hy sê, en al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie se name nie van die grondlegging van die wêreld af, in die boek van die lam wat geslag is, geskrywe is nie. Ok, so hierso sien ons, en hier is nou een van die skrifte, wat die hele predestination gedagte, eindelijk aanvuur. Steen. Ja. En nou lyk het, as jy die skrif net gaan so vinnig lees, jou naam is in die boek van die lewe, voor die grondlegging van die aarde geskryf, en jy het, nie. Of hy is nie, so jy is nou maar taflak soos ja. Farao, tafies vir jou, dis nou maar het is. Ja. Maar kom ons lees net geweer, as ons nou mooi kyk, my vrou, na die skrif, wat sê hy vir ons? Hy sê, al die bewoners van die aarde sal hom aanbid, almal wie sy name nie van die grondlegging van die aarde van die boek van die lewe van die lam geslag is nie. So, verstaan jy, dit is voor die grondlegging van die aarde, daai mense. Vanaf die aarde gegrondves is. Van daaraf, wat almal dan nou in geregtigheid gelewe het. Yes. Hulle name is in die boek van die lewe geskrywe. Ja, want Moses sê vir die Here op een plek, toe hy met die Here gepraat het, toe sê vir die Here, Here, haal my naam uit die boek van wat u geskryf het. Yes. Toe sê die Here, nee, die ou wat teen my sondig, ek sal sy naam uithaal. Ja. Maar jou naam is, uiteindelik vir Moses gesê, jou naam is daar binnen, en Moses het geweet sy naam is in die boek van die lewe geskryf. Ja, amen. So dis wat die Here sê, van die grondlegging van die aarde af, almal wat regverdig gewandel het, van Adam af reg deur tot wanneer die wêreld ook al gaan eindig. Ja. Almal wie se name, so elkeen wat 'n besluit gemaak het. Nou in die Ou Testament praat die Bybel van regverdig. Ja. Nou in die Ou Testament was daar ook
regverdigheid volgens die wettiese stelsel. Yes. Nou, ons weet ook allemaal het te sterwe gekom en is doderyk toe, so hulle het eindelijk betaal vir hulle sondes. Hulle het die loon van die wet gekry en dit is die dood. En toe die Here Jesus gesterf het, dit kan ons alles in Efesiërs en Petrus lees, het hy naar die doderyk toe gegaan en hy het al die regverdiges uitgelei God se koninkryk in. Amen. Prys die Here. So maak het sin. So op hierdie stadium, hierdie skrif praat van vanaf van daai tyd af. Ja. Goed, so dit sê, beteken nie, allemaal is klaar opgeskryf voor die wereld gegrondvest. En toe begin die wereld nou aangaan. Yes, nee, glad nie. As hy, nou Openbaring 17 vers 8, dit is soortgelyke skrifgedeelte. Hy sê, die dier wat jy gesien het, was en is nie, en sal uit die afgrond opkom en na die verderf vaar. En die bewoners van die aarde, wie sy name nie van die grondlegging van die aarde af van die boek van die wereld, af van die boek van die lewe geskryf is nie, sal hulle verwonder as hulle die dier sien wat was en nie is nie, alhoewel hy is. Ja, so my man, dit is nie, jy is nou verdoem, en jy is nou maar verdoem om hierdie dier te aanbid. Jy is nou al verdoem voor die aarde gemaak is nie. Ja, prys so elkeen het sy keuse gehad. Farao het sy keuse gehad, Moses het sy keuse gehad. Judas Iskariot het sy keuse gehad. Ja, as ons vat ook met Judas Iskariot, ons praat al gedal, he? Ja. Judas Iskariot, as ons kyk, dit klink ook baie onregverdig. Yes. Ek meen die Here Jesus, toe hy ook van Judas Iskariot praat, toe sê, dit sou beter gewees het vir hy persoon om nie gebore te wees. Ja. Natuurlijk is daar profetiese woord oor die een wat Jesus gaan verloon, wat natuurlijk Judas Iskariot was. So nou klink het, hoor, hy sê Judas Iskariot, van geboorte was hy net verdoem gewees, hy het nooit 'n keuse gehad nie. Maar, onthou net, God gebruik die persoon, as jy op 'n plek is, en jy verhard jou, en God wil sy mag bekend maak, gebruik hy jou. Dan kan hy jou gebruik. Ja, as jy jouself nie bekeer nie. As jy jouself nie bekeer nie. Dit kon enige iemand gewees het, my man. Dit kon enige iemand gewees het. Dit kon enige een van die 12 disippels gewees het. Ek wil, daar was Petrus gewees, hy het op 'n stadium vir Jesus verloor. En hy het hom 3 keer verloor. Maar in sy hart was daar 'n bekering. Yes. Hy het besef, weet jy wat, ek het droog gemaak. Ek moet gaan en ek moet my gaan bekeer. Hy het skaam gevoel, soos volgens met die kinderbediening. En hy het hulle self bekeer. Hy het hulle self verhard en waar hulle inkom nie. So op die einde van die dag, dit kon enigeen gewees het. Ja, want ons sien eindelijk Judas Iskariot se gesindheid. Toe hy besef het wat het hy aangevang, toe het hy homself gaan ophang. Ja, en, hy, en my man is so mooi wat die woord sê, ek bedoel, Esau het sy eersgeboortereg verkoop. Ja. Nee? En hy het met trane begeer, om dit terug te kry, vierig, nee? En ek bedoel, die geleentheid het nie vir hom gekom nie, want sy hart was te hard gewees. Yes. So hy het nie, hy het begeer, hy wou graag, maar hy het nie gedoen nie. Yes. So dit was nie God wat onregverdig was. Yes. Hy het homself net nie bekeer nie, en so ook enige iemand, mm, wat in die situasie sit, God gebruik jy nou maar net. En as jy eindelijk vat, Judas, Iskariot het berou gehad, en Petrus, ja, altoe het eindelijk berou gehad, as jy die skrifte gaan lees, maar Judas het nie bekering nie, hy wou net gehad het die omstandighede moes verander. Ja. Hy wou net eindelijk gehad het, okay, release vir Jesus, en as alle, want hy het mos die 30 stukkie silver teruggegooi. So, hy wou net gehad het, dinge moes verander. Hy het homself nie bekeer nie. Yes. Petrus het innerlik bewoog raak, hy het geheil, hy het geween. Amen. So, daar was 'n innerlike bekering wat in hom plaasgevind het. Ja, daar was vir 'n oomblik 'n verhardheid gewees. Maar toe hy besef wat hy doen, toe breek dit deur dat hy homself bekeer. Nou, yes, ek wil, Judas se verhardheid het net gebly. Yes. Dit is rof om te dink, dat so, jy sal eerder jouself gaan ophang, yes, as wat jy jouself sal bekeer. Wow. En in baie mense se lewe is dit so, my man, dat ja, jy sal eerder tot daai dae toe gaan, om hierdie verskriklike ding aan jouself te doen, mm, as om net voor die Here te kom, en jou te bekeer. Ja, as ons vat ook, en net so op 'n ander punt, en ek, ons is glad nie onsensitief hier, ja, nie, ek en my vrou het al baie met sulke mense gedeel, soos baie jong mense sny hulle self, ja, om van pyn ontsla te raak. Mense gee hulle oor aan sonde, aan verslawings, aan allerlei type van goed. Yes. In plaas om jou te bekeer. Amen. Om te bekeer, te sê, Here, hier is ek. So dit wys vir eintlik, hoe sterk is hierdie mens binne in ons. Ja, maar die ding is, my man, enige saak van bekering is, gaan gepaard met vernedering.
En ons wil baie keer in die vernedering deurgaan. Ons is trots, ons is hoogmoedig. Ons wil onszelf aanstel en al die type van dinge. En dit is makkeliker om een verskriklike saak eerder met jouself aan te val. As om net te gaan en jou knieën te buig. En dit is baie keer nogal rof om daaraan te denk. Ja, want die groot ding is die Here, die woord sê in Prediker 7 vers 29, God het die mens reg gemaak, maar hy het baie slim planne gehad. Dis wat die Here ook vir Moses gesê, die volk is verhard. Amen. Die versinsels van sy, vir Noag, nou sê vir Moses vir Noag, ja, maar die versinsels in die mense hart is altyd deur net sleg. Nou, tot en met Noag was daar nie sy wet nie. Ja. So die mens kon besluit het nou, daar was mense gewees soos Noag was regverdig, Henog was regverdig, dis nou maar twee name wat ons kan uitlig, te midde van al die goddeloosheid in die wereld. Yes. Het hulle besluit, en daar was gemeenskappe gewees, wat wel, daar is Job ook, hy was deel van een gemeenskap van mense, wat die Here gedien het. Amen. So, maak die saak in, voor die vloed was daar geen wet nie. Daar was mense wat regverdig, wat die Here gedien het, Henog, Noag, Job, net om hulle drie te noem. Ja. Toe begin die vloed, toe die wettiese tydperk begin. En as mense wat hulle die Here gedien het, as mense wat nie die Here gedien het, is so. Toe kom Jesus, tot vandag toe, as mense wat die Here dien, as mense wat nie die Here dien het. Is so. So dit bly 'n keuse in die mense hart, en ons gaan dit skriftuurlik vir u wys vandag. Prys die Here. Nou kom ons kyk dalk net na nog 'n skrifgedeelte, in Efesiërs 1 vers 3, en ek besef, hierdie kan dalk nogal polemiek veroorsaak, want die ander skrifte oor die grondlegging van die wereld, dit is heel duidelik, heel makkelijk. Ja. Nou kom ons lees gij Efesiërs 1 van vers 3. Geseend is die God en Vader van onze Here Jesus Christus, wat ons geseen het met alle geestelike seëninge in die hemel in Christus, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wereld, om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Jesus Christus na die welbehae van sy wil, tot lof van die heerlikheid van sy genade, waarmee hy ons begenadig het in die liefde. Ok, my vrou, dalk moet ons van vers 9 lees, en dan kan ons hier so verder verduidelik. Okay. Kom ons lees van vers 9. Eindelijk, ek sê vir my vrou, Efesiërs 1 en Romeine 9, ons gaan nou 'n bietjie daarna kyk, is so ryk aan hierdie gedagtes. Is moeilik om verse uit te haal, maar ons gaan ons beste doen vandag. Hy sê, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het, na sy welbeha, wat hy in homself voorgeneem het, om die volheid van die tye te reël, met die doel om alle dinge wat in die hemel, sowel as op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig, in hom wie hy ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe geordineer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk volgens die raad van sy wil. Ek kan heel eers raai verordineer is nou die woord, as jy die Engelse Bybel gaan lees, gaan jy die woord predestination kry. Predestined. Ja. So dit is waarvan hy praat. Nou heel eers, my vrou, hy sê, hy het ons uitverkies voor die grondlegging van die wereld. Dis nou Efesiërs 1 vers 4. Met ander woorde, dis, hy het dit vooraf beskik. Dis wat hy nou verder ook moes nou sê. Om wat te wees? Om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. So, wat sê dit vir ons hierso? Ja. God is gister dieselfde, vandag tot in alle ewigheid. So, voordat die wereld bestaan het, Amen. Was God heilig en God is liefde. Yes. Ek meen, dit lees ons duidelik in 1 Johannes, God is liefde, God is heilig. Ja. So, God se liefde is heilig. Ja. So, ja, dit spreek al baie dinge. So, wat sê dit vir ons? God se doel van die begin af. Ja. Voordat die aarde nog bestaan het. Ja. Toe die eerste wesens gemaak is. En nou ja, ons wil nie in daai gesprek ingaan nie, nee. Nou, ons weet, Jesus was die eersteling van die Vader se skepping, daarna die res, nee. So, alreeds in die begin was het God se doel, maak die saak wie hy voortbring nie. Amen. Wat sy wesens, wat sy engele nie, hulle moet heilig en in liefde wees. En sonder gebrek. Sonder gebrek, want hy nie, as God heilig is, dan moet ons heilig wees. Yes, en God sy liefde is heilig, dan kan hy mos nie
iets maak wat sonde is. Ja, of wat verkeerd is, of wat boos is, of wat ook al. Hy gaan nie, en dit is baie keer, dis wat Jakobus 1 ook sê, as jy in Jakobus 1 gaan lees, ne, hy sê, God versoek jou nie met die kwaad nie. Amen. God skep nie vir jou sonde, om jou te versoek. Om te kyk wat is in jou hart nie. Dis Satan wat jou versoek. Yes, en deur sonde word God nie versoek nie. Wow. Ja, ek bedoel, God kan nie versoek word deur sonde nie, want hy is net heilig. Yes, so alles wat hy voortgebring het, reg van die begin af, elke engel, hemelse wesens, Jesus Christus, is heilig, sonder liefde, en amazing af van alles is, Malachi 2 vers 15, wat sê dit vir ons? God het hierdie een mens gemaakt, Adam en Eva, yes. Ne? As God van een mens praat, hy van Adam en Eva, nie net van Adam nie. Awesome. Om wat te doen, hoekom het hy hulle gemaakt? Om een goddelike geslag voor te bring. So God het vir hulle bepaal, toe hy hulle gemaakt het, hulle moet een geslag voortbring in liefde en heiligheid sonder gebrek. Amen. Dis wat hierdie vers sê. So dit beteken God se doel. Ja, en sy wil. En sy wil. Ja. Het nog nooit verander hoekom hy ons gemaakt het nie. Prys so dit is wat hierdie gedeelte gesê het. So voor die grondlegging van die aarde was het God se wil dat ons in liefde en alles moet lewe en is hy wil tot en met vandag toe nog steeds precies dieselfde. Ja, my man, die woord is amazing. Wow. Ek was so benauwd om hierdie te verduidelik. Nou het ek klaar getrek, my vrou het om haar hand kan. Stere, Maar toe, die Heere nou alles nou mooi geskaap het en goed geskaap en die mens goed gemaakt het, my man, toe die mens nou gaan val. Ja. En geluister na die duivel. Yes. En dan het God het die Satan ook goed gemaakt. Yes. En hy was ook heilig, sonder gebrek. Ja, die Bybel sê, hy was hier die boom wat allemaal begeer het, ne? Ja, en het was hier die mooi, en het was net awesome gewees. En hy het 'n keuse in sy lewe uitgeoefen, yes. Om nie meer heilig te wees, nie. Wow. Om die sonde in sy lewe toe te laat, om die trotsheid en die hoogmoedigheid in sy lewe toe te laat. Mm. En nou kan mens verstaan, hierdie vlees van ons, yes. Dis ons struggle altyd met hoogmoed en trots. Yes. Want dit is die duivelse geaardheid. Absoluut. En wanneer jy vir hom luister en wanneer jy nie wil laat gaan nie, yes. Sit jy met 'n geaardheid van trots en hoogmoedigheid. My man, is dit net om te wys jy is trots of net hoogmoedig te lyk? Nee, dis een geaardheid in die mens. As jy vat, Kain was trots en hoogmoedig. Ja. Farao was trots en hoogmoedig. Yes. Ons verberg dit. Jy kan uiterlik, en dis wat die Here vir die van die fariseer sê, uiterlik is julle fraai en mooi en prachtig. Amen. Uiterlik lyk julle soos die toonbeeld. In die Kolossense 2 vers 23 sê, hy praat van, dis een skyn van heiligheid, yes. In gestengheid en in nederigheid. Dit lyk nederig, dit lyk oulik. Ja. So uiterlik kan een mens die mens flous. Ja. Maar die ek dink die groot probleem, my vrou, ons kan God nie flous nie. Yes. En dan sien ons baie keer dinge in die uiterlike. Ja. En dink ons, hoe kan die Here nou so en hoe kan daai ene nou so? Dit lyk onregverdig baie keer. Soos Judas. Alles is so goed. Hoe die Here dan, ek meen, die Here Jesus het Judas so regverdiglik behandel, dat sy disciples tot op die heel laaste split sekonde nie een keer gedink het dat Judas om Jesus sy verloor nie. My man, ek dink dat gaan iets, nie. Ons het baie keer, joh, die mense nou nie sy vliegskade gedoen het nie. Hoe kon die Here nou om sy lewe gevat het, of hoe kon het nou so rof met hom gaan, of wat ook al. Maar ons ken nie die verhardheid nie. Joh. Want een mens kan hoe goed op hierdie aarde wees. As hy nie die Here Jesus Christus aanneem nie, is hy verhard. Is hy wreed. Absoluut. En dit is baie keer die uiterlike waarna ons kyk wat nie reg is nie. Nou, toe die mens nou val in sonde, ja. Nee, toe is hulle nou weg van hierdie heiligheid af. Toe die wil van God, die plan van God, die alles van God is toe, yes. Nou eigenlijk in die wiele gerei. Yes. As jy dit nou daarna kan kyk. Absoluut, ja. So hierdie goddelike geslag het toe nou geval. Na, ja, want hulle het, dan het hulle nog glad nie sonde geken nie. Ja. En toch het hulle besluit om sonde te doen. Ja, dit was 'n keuse. Ek bedoel, Eva kon daar besluit het, sy gaan vir die slang luister of nie.
En ek sê baie keer, ek sou dalk in Eva se posisie dieselfde gedoen het. Ja. Want 'n mens met soveel keuses uitoefen en baie keer maak jy die verkeerde keuse. Ja, jy luister vir die duiwel. Ja. Jy luister vir jou geaardheid, jou gesindheid. Jy is ook hoogmoedig, jy is nie nederig nie. Wat ook al so. Yes, op die einde van die dag, die mens is 'n feilbare ding. Yes. En God het dit geweet en sy plan en doel was om hulle heilig te hê. Ja, en omdat hulle nou geval het, nou wil God die mens terugkry by sy heiligheid. Yes. So, alles wat in die Bybel vir ons opgeteken het, die waarskuwing, is om te sê, hierdie was nie my oorspronklike doel nie. Ja, as jy in dit gaan lewe, waaroor ek jou waarsku, yes, gaan jy in Satan se koninkryk opeindig. So die mens dryf homself na die poel van die vuur. Die mens dryf homself na die hel toe. En op die einde van die dag, God, net soos wat jy in jou eie huis, jou persoonlike huis waar jy in bly, nie iemand sal toelaat wat jou skade gaan aan doen. Jy gaan dit doen en dan kan die mense nie vir jou sê, jy is liefdeloos en die type van goed nie. Nou, hulle gaan sê, jy was nou baie slim geweest om die ou nie toe te laat nie, want hy sal net skade in jou huis ingebring het. Maar net so met God ook, hy kan nie toelaat in sy koninkryk, wat verdere skade gaan veroorsaak. Ja, hy kan die sonde en ongeregtigheid toelaat. Nou, in op aarde verstaan ons dit in liefde en in geregtigheid, want God se liefde is ook geregtig. En so dit is nou waar die hele ding, omdat die mens hom nie wil bekeer nie, wie kry heel eers die skuld? God. Ja, amen. Die mens wil hom nie bekeer nie, dan oortuig die duivel vir hom, ja, kyk hoe liefdeloos is God. Ja, kyk hoe wreed is God. Hy sit mense in die hel. Hy sê nooit, ek is wreed nie. Ja. Ek wil jou hel toe vat nie. Ek oortuig jou om hel toe te gaan. Is so. Goed, kom ons kyk gou hierso in 2 Tessalonisense 2 vers 13, wat net aansluit by die hele roeping van heiligheid waar ons nou so pas oor gepraat het. Ja, hy sê, ja, 2 Tessalonisense 2 13, maar ons moet God altyd oor julle dank, broeders, waardeur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid in heiligmaking. So mooi. Van die gees en geloof in die waarheid, waartoe hy julle geroep het deur ons evangelie om die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. So die roeping is heiligheid. Salig is heiligheid. Die roeping is nie dat jy 'n beter apostel, beter profeet, beter leraar moet wees as jou broer nie. Die roeping is heiligheid in liefde. My man, dit is my so mooi wat hy sê, ja, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid en heiligmaking en deur ons evangelie van heerlikheid die Here Jesus Christus verkry. Wow. So op die einde van die dag, daar het nou 'n gemors plaasgevind. Yes. Ek wil ter die mense luister vir die Satan en hy het geval en al die type van dinge. En God het 'n plan uitgesorteer. Yes. So dat die mens weer uitgesorteer kan word om weer by hierdie heiligmaking en saligheid wat van die begin af waar hy geroep was, wat die plan van God was, uit te kom. Dis reg. So loof die Here. Ja, die woord is net soos amazing. Kom ons lees gaan Romeine 8 vers 28. Romeine 8 vers 28. En ons weet dat vir julle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Wat was sy voorneme, man? Ja, dit is amazing. Ja, dit klink of die Here maar net hier mense random gepiek het, maar almal is deel van hierdie roeping. Van hierdie voorneme, dit is van heiligmaking en saligheid. Yes, die voorneme van God is heiligheid en man, lees net aan, sorry. Maar die wat hy tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer. Om gelykvormig te wees aan wat? Aan die beeld van sy seun, so dat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordineer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Want ons sal van hierdie ding, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? So dis ons keuse, dis ons besluit. My man, en God het ons aan die begin in die beeld van hom en sy seun gemaak. Ja, hy het gesê, laat ons mense maak na ons beeld. En ons gelykenis. Wow. So, hy het ons verordineer, hy het besluit van die begin af. Ons moet in die beeld van God en sy seun wees. Amen. En nou het daar 'n skeur gekom, 'n breek gekom, 'n afval gekom en daai tipe van dinge. En ons moet nou weer terugkeer na die beeld van sy seun.
Ja, dit is amazing. Want ons is, want ek meen, al die skrifte praat, Johannes 1 Efesiërs, daar is baie skrifte wat sê, ons is allemaal, alles is gemaakt deur Jesus en ons tot God deur Jesus. So, amen. Ons is gemaakt in die beeld van die Vader en van die Seun. Yes. Maar as ons geestelik onself nie bekeer nie, is ons nie na die beeld nie. So, die plan was, dat ons die Heere Jesus Christus aanneem, om weer die geest van die Heere te ontvang, wat ons heilig maak, yes. Ach, wat ons levend maak, so dat ons kan terugkeer na die beeld van Christus. Ja, so die predestination of die, ach nou, dit die woord hier so gaar, die vooraf beskikking, ja. Gaan oor ons word vooraf beskik, ons was vooraf beskik, we are predestined om heilig en sonder gebrek in liefde te wees. Dis die roeping. Na die beeld van sy seun. Na die beeld, want sy seun is, so cool. is, ek meen, Jesus het dit kom prakties kom uitleef. Amen. Hy is heilig, sonder sonde, vol liefde, sagmoedigheid, vergifnis, want deur vergifnis het hy ook genesing gebring. So dis al die wonderlike dinge, en die Here wil hê, dis waar ons, dit is die vooraf beskikking. Ons is vooraf beskik om so te wees. Amen. Nie iets anders dan nie. Goed. Ja, prys die Here nie vir hardheid van ons hart aan te gaan nie. My vrou, dan net so, as ons weer kyk, terwyl ons nou op hierdie onderwerp is. As almal nog by, is almal, verstaan almal, maak het sin. Weg. Is hy. Dit is nou nie op Zoom wat allemaal kan sê, ja nie, maar jy kan maar raas een thumbs up ja, op Facebook sê. Ons sal verstaan of een waai heinkie of wat ook al. Ja. Nou ja, my vrou, jy is op hierdie punt van opgewondenheid van die Heere, wil jy ons moet gered word. Kom ons lees telk, ek denk dag, as ons nou Johannes 3 gaan lees, gaan ons het so'n bietjie anders te verstaan. Ja, dis Johannes 3 vanaf vers 14. Ons allemaal ken Johannes 3 vers 16. Jy leer hom al op die sonnaskool uit jou kop uit, ne? Maar ons glo dit nie, my man. Ons glo dit nie, maar kom ons lees net die so 2 verse voor dit, tot en met vers 18, en dan, ek denk, dan gaan ons een beter prentjie kry. Yes. Johannes 3 vanaf vers 14. Hy sê, en soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word. So dat elkeen wat in hom glo, ons moet net kyk, elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, yes. Maar die ewige lewe kan hê. Ja, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, so dat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is alreeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. Ja, dis ook om die predestination as a scapegoat, as a achterdeurtjie, as a loophole gekry word. Want die mens wil hom nie bekeer nie, dan voel hy veroordeeld. Yes. Dan voel hy, ach nee, ek is bestem om hel toe te gaan. So hy gaan nou niks aan my saak doen nie. Maar liewe land, ek wil nie hel toe gaan nie. Ja, maar, is so. My mama, dit is so cool wat hy sê, hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie. So, jy wat in die Heere Jesus glo, om aanneem as jou verlosser, jou saligmaker, jou redder, in die liefde wandel, jy weet dat dit is jou ewige pad. Amen. Jy gaan die ewige lewe beerwe. Maar jy wat nie, om aanneem en om glo nie, is al reeds veroordeel. Want onthou nie, die duivel is ook al reeds veroordeel. En as jy doen wat die duivel vir jou sê, gaan jy dieselfde oordeel as hy ondergaan. Dis is net hoe dit is. Dis nie wat God spiteful is nie. Nope. Hy geef ons die kies en hy sê, elke een, dis vir elke een. Yes. Hy sê nie vir sommige nie. En daar moet ons dit net op hierdie stadium inbring. In die Ou Testament was alles fysisk gewees. Ja. Daar moes jou vijand was een fysische mens gewees. Ja. Jou offer was een fysische dier gewees. Jou reiniging was fysisk, en dis wat die woord sê, die hele Ou Testament was fysisk, die reiniging, alles was uiterlik, jy moes fysisk gaan bad het, fysisk jou skoon goed gewas het, om reiniging te voort te bring. So, dit is waarom sekere mense, soos Farao, uitverkies was om God se naam te verheerlik. As jy die vijand wou vernietig het, jy moes hom gaan doodmaak. Ja. Goed. Maar dit het in Christus alles verander. Amen.
Sodat die Here vir ons kan wys, hy haat nie mense nie, almal is deur hom gemaak. Dis wat hy op een plek in Handelinge sê, dat almal is uit een bloed, Paulus het gepreek, almal is uit een bloed geskape. Ja, daar is nie partydigheid nie. Want die wet het, en dis wat Efesiërs sê, die wet het daai skeidsmuur, ja. Daai partydigheid. Ja, tussen die Jode en die rest van die wêreld kom wegvat. Yes. Die kruisiging, wat het ek nou gesê? Ek kan dit net aan. Maar die kruisiging. Nee, die kruisiging het die partydigheid wat die wet gebring het weggevat. Yes. Goed. Amen. So met die gevolges van na Jesus se tyd en ook voor in die Ou Testament het net sekere mense op die gees ontvang vir 'n tyd om 'n bediening uit te leef. Ja. So met die gevolges na die tyd. Nou is dit vir elke ene beskikbaar. Ja. So as jy jou hart oopmaak, ontvang jy. Die ou wat sy hart nie oopmaak nie, ontvang nie. Dan voel jy veroordeeld, wat gebeur dan? O nee, ek is nie, dis, die Here is onregverdig, dis hoe dit is. Ja, die Here wil mense in die hel werp, hy is so breed. En die ding is my man, dat die mense wat van die grondlegging van die aarde af regverdig was, hulle het doderyk toe gegaan. Maar Jesus het vir hulle die evangelie gaan verkondig. Amen. So dat hulle kom aanneem. Yes. So dat hulle daai gevangenes kon uitkom. Ja, so die Here het nie daar gelos nie. Yes, en tog was daar in daai situasie mense se harte wat verhard was. Believe. Hoe verhard wil jy wees? Jy is in die doderyk, jy is al volgens menslike jare, al duisende jare in die hel. Ja. Nou kom Jesus en denk jy nog steeds, ag nee wat. Nee, ek gaan eerder in die hel bly, dis beter hierso. Jo, dit is hoe verharde die mense hart is, my man, net om nie vir Jesus aan te neem nie. Jo. Jo, nou ja. Nou as ons kyk in Lukas 24 vers 44, dit is eintlik nou mooi en dit is baie keer wat ons verwerp. Nou ek gaan nie aangaan oor die hele gedeelte van skrif en sovoorts nie, maar as ons hierso iets lees, wat is die doel van die Bybel? Wat is die doel van die skrif? Want die woord sê mos, die hele skrif is deur God ingegee. Die hele skrif is waarheid. Die hele skrif is die lig, dis die lig vir jou pad en die lamp vir jou Amen. Voet ensovoorts. Nou kom ons kyk so 'n bietjie in Lukas 24 vanaf vers 44. En hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was. Dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. en hy sê vir hulle, so is dit geskrywe en so moet die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan. En die bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan al die nasies, van Jerusalem af en verder. So hierso deur die skrifte, die Here maak ons oë oop, sodat ons die skrifte kan verstaan, en wanneer ons die skrifte verstaan, dan weet ons die verkondiging van bekering en vergewing van sondes is aan al die nasies. Yes, amen. Nie net aan sommige nasies nie. Ja. Aan al die nasies. So, daai verhardheid, waarvan die woord in die begin gepraat het, is nie meer geldig nie. Amen. Ek gaan nou vir jy verduidelik. Kom ons lees gou 2 Timoteus 3 vers 14. Sjo. Hy sê, maar bly jy in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het, en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken, wat jou wys kan maak tot saligheid, deur die geloof in Jesus Christus. So sonder om die skrifte werklik te ken en te verstaan, sal ons nie die saligheid aan kan verstaan nie. Ons sal nie die saligheid, die redding, die verlossing, Amen. Die verordenering van die heiligheid en liefde kan verstaan nie. Amen, prys die Here. Okay, prys die Here. En hierso is 'n amazing gedeelte in Handelinge 13 vers 48, né? Yes, en toe die heidene dit hoor, was hulle bly en hulle het die woord van die Here geprys en daar het gelowe geword almal wat verordeneer was tot die ewige lewe. So elke heiden wat hom ook, nou, ons weet ook voor dit, toe die evangelie was eers net vir die Jode verkondig. Nadat die Heilige Gees uitgestort was, vir 3,5 jaar was die evangelie net aan die Jode verkondig. Ne? Ja. Die woord sê, en duisende priesters en mense en almal, duisende der duisende Jode het wel tot bekering gekom, gaan lees, gerus deel Handelinge, jy sal dit daar raak lees. Maar toe is die evangelie ook in die heidene verkondig. En al die heidene wat die evangelie geglo het, wat het aangeneem het,
was ook gered. Ja, want hierdie voorineer, ek bedoel, dit was Godse wil, dat het ook aan die heiden verkondig moest word. So dit was sy wil, dat hy ook gered kon word. Yes. En in dit, wat baie jode die Heere Jesus Christus aangeneem het, het baie om verwerp. Yes. Dieselfde, ek meen nie, kom ons vat nie toe die Heilige Gees uitgestort was. Ne? Die mens het gespot en gesê, hierdie ons is vol soet wijn, ander het hulle bekeer. Yes. So, dit is dat die mens vandag dieselfde. Jesus doen wonderwerke, partytenaars op hulle tanne, en ons gaan hom doodmaak, en die ander bekeer hulle. Ja. Met die apostels dieselfde. Hulle het die evangelie verkondig, wonderwerke gedoen, daar is Stefanus, Johannes en Petrus, met die eerste wonderwerk van die krepelman. En wat het gebeur? Die verharde godsdienstige leiers het hulle vervolg. Yes, die amen. Ander het hulle bekeer. Amen. Ach, sy. So net om die punt. Hierdie verordinering is een kwestie van, is jou keuse wat jy gaan doen. Die Heere het vir jou beskik, hy het vir die ewige lewe beskik, hy het vir die heiligheid, die saligheid beskik, yes. Maar wat jy daarmee gaan doen is jou saak. Ok, nou het ons in die begin gepraat van Godse wil, want hy hier die vers wat ons gesê, God doen net wat hy wil, en het is so, ons kan hom nie voorskryf nie, yes. Maar kom ons kyk, wat is Godse wil van die begin af vir jou en my, en dit gaan ons lees in Filippense 2 vers 12. Hy sê, daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewing, want dit is God wat in julle werk om te wil, sowel as om te werk na sy welbehaag. My liewe land, so wat? Godse wil is om in ons te werk. Yes. Godse wil is om in ons te werk om ons tot redding te bring. Amen. Dit is Godse wil. Yes. God doen wat hy wil. En weet jy wat? Hy werk in jou om hom te wil dien. Amen. Om terug te keer na die oorspronklike verordinering, die oorspronklike predestination, die oorspronklike heiligheid en liefde. Praise so God Heer. Werk in jou. En weet jy wat? Terwyl God in jou werk om by die punt uit te kom, gaan jy veroordeeld en sleg voel oor sonde, ongeregtigheid, en as jy daarin vasthou, gaan jy veroordeeld voel. Amen. Ja, want dit is, jy gaan dieselfde oordeel deur as wat die duivel deur gaan, want hy weet hy is veroordeeld. Yes. So as jy die sonde vasthou, gaan jy die hele tyd oordeel voel. Amen. Maar as jy laat gaan, dan veroordeel jou hart jou nie meer. Dit is my favorite. Okay, kom ons lees gaan 1 Tessalonisense 1 vers 2. Hy sê, ons dank God altyd oor julle allemaal, as ons saam met julle denk in ons gebede, en ophoudelik in gedagte hou, die werk van julle geloof, en die arbeid van julle liefde, en die leidsaamheid van julle hoop op ons Here Jesus Christus, voor onze God en Vader, omdat ons weet van julle verkiesing broeders, waardeur God bemin word. So hierso praat hy en hy komplimenteer hierdie gemeente, julle werk in hierdie saak. Yes. So dit is werk en dis wat die Here Jesus gesê het, die werk van God is om te glo in Jesus. Yes. So ons moet werk, ons moet moeite, wat beteken werk? Jy moet moeite doen, jy moet insit, jy moet effort insit. My man en as ek nou net hierso gaan denk, ek wil die oomblik wat ons Here Jesus Christus aanneem in die wedergeboorte, dan begin ons werk. Yes, ons, amen. Dan is jy geroep. om dienskrag te wees, om te dien, en op die einde van die dag, hierdie mense het gearbei in hulle geloof, hulle het gewerk, so dat ander ook die evangelie kan, dit aan hulle ook verkondig kan word, dat hulle ook die Here Jesus Christus kan aanneem. Want om dan nie dis werk, om uit een gewoonte in 'n ander gewoonte te kom. God genadiglik maak jou verstand oop, dat jy die skrifte kan verstaan, dat daar slegs redding is deur Jesus Christus, dis wat in die wedergeboorte plaasvind. So wat gebeur nou? Nou begin jy 'n pad te stap, en in 'n nuwe gewoonte moet jy kom, as jy net vat Israel, die Here doen al hierdie wonderwerke, deur die Rooi See en alles, maar daar is 'n denkpatroon, die Here sê op een plek, en hulle harte het teruggekeer na Egipte toe. Yes. So, en die Here Jesus praat ook op een plek met die nuwe wyn, hy sê nie almal wil altyd die nuwe hê nie, want hulle sê die ouwe is beter. So daar's baie van die ou dinge wat ons nog so bietjie aan vashou. En ons het vanoggend so mooi in die kinderbediening ook daarvan gesien. Hy hou nog in hierdie doef doef in die TikTok en die dinge vas. En maar die woord kom verlig ons en stelselmatig kom ons by daai oorspronklike verordening uit. Praise
prijs die Here my man, en dit is jou eie hart wat jou wat verhard is, sodat jy nie daarby uitkom nie. Yes. Baie keer hou jy vas aan dit wat vir jou kosbaar is. Yes. Die ouwe. Dit wat vir jou gewerk het, al jou lewe, jy het so deur die lewe gekom, dit het vir jou gewerk, absoluut. Jou pad het nou maar so gegaan, maar op die ouwe, as jy by die Here uitkom, moet alles vernuut word, alles moet verander, alles moet vernuwe, want onthou net, ons in ons ou geaardheid het nie liefde nie, yes, ons het is nie salig nie. Glad nie, so alles moet verander, so dat jy by die liefde kan uitkom, loof die Here. Prijs die Here. Nou, een skrifgedeelte in 1 Petrus, ek het my vrou gesê, en wonder of is die hierdie paar verse met lees, maar ek denk, ons moet, want hierdie is nou so opsomming van hierdie laaste gedeelte wat ons nou bedien het. Amen. Dit lees ons in 2 Petrus 1 vanaf vers 3, 2 Petrus 1 vanaf vers 3. Immer sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deug. Het bly dieselfde, die woord bly dieselfde. Hy sê, waardeur hy ons die grootste en kostbaarste belofte geskenk het, sodat jy daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, hey, van die goddelike geslag. Ja, dit is so cool. Dit is heiligheid, dit is liefde, dit is die verordenering, dit bly dieselfde. Ja, prijs die Here. Die doel, hoekom is die Here moet dien, bly dieselfde, en nou, hy gaan nou by dit vir ons begin opbreek, om by die doel uit te kom. Ja, so ons wil die goddelike natuur nog steeds, ons wil die goddelike geslag nog steeds voortbring. Yes, amen. Hy sê, nadat jy die verdorwenheid ontvlug het, wat deur die begeerlikheid in die wêreld is. En juist daarom, ook moet julle met aanwending van alle ywer, by julle geloof voeg die deug, en by die deug die kennis, en by die kennis die selfbeheersing, en by die selfbeheersing die leidsaamheid, en by die leidsaamheid die godsvrug, en by die godsvrug die broederliefde, en by die broederliefde die naaste liefde. So, hierso sê is die een ding met die ander ene voortbring. Met yes. ander woorde, as jy nie een gaan groei nie, ons sê altyd, hoekom staan ek stil, maar jy groei nie, jy en doe nie moeite met die een nie. Ja. As jy nie daarin gaan moeite doen nie, gaan die volgende ene nie kom nie, en so sê, ons moet groei, want al die goed is deel van die godsvrug en die goddelike natuur. Ja. Goed, kom ons lees vers 8. En het is my so maar die godsvrug, die broederliefde, en dan die naaste liefde. Yes, as ons nie ons broeders kan lief heen, gaan ons nie ons naaste kan lief heen. Yes, hy sê, want as hierdie dinge by julle aanwezig is en toeneem. Toeneem beteken wat? Groei. Groei, amen. En dan laat julle dit nie ledig of onvrugbaar tot die kennis van onze Here Jesus Christus nie. So, dit, so as moet aan sy beeld toe gaan. Ja, ons moet nie ledig wees nie. Ja, ledig beteken, dit is soos hy diensnig wat sy talent begrawe. Ja, jy doen niks daar aan nie. Doen niks daar aan nie. Ach, weet jy wat, ek is maar bestem vir dit, en dis maar wie ek is, aanvaar my soos ek is. En niemand sal my verander nie. Dis ledig, dis wat die Here dit beskou as lei, hy sê vir hy diensnig, jou lei en slechte diensnig. Amen. Dis ledig. Oké, okay, goed, kom ons eens verder, dis net nog, raak net interessant uit. Oké, hy sê, want by wie hierdie dinge nie aanwezig is nie, is blind. En kortzichtig. Ons het vanochtend gezien, hoe lyk blind, ja. met die kinderbediening, hy is shades. Kortzichtig. En het die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Daarom, broeders, moet julle des te meer beijver om julle roeping en verkiesing vast te maak, want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie. Jy like hierdie rede, hè? Yes, ek love it. Want as jy jou roeping gaan vastmaak, weet jy wat, ek is niks. Ek is 'n dienskraag. So. Dan gaan jy nie struikel nie. Dan gaan jy nie worry wat gebeur. So die roeping is om by die voorverkies en die predestination van heiligheid en liefde uit te kom. Dis al my dis ons roeping. Yes. Ons roeping is nie apostel, profeet. Dit is maar goed wat bykom. Dit ja. is, en never mind. Maar die groot ding is, dis die roeping. So ongeacht as jy nou voel, jy is 'n profeet of apostel, wat ook al, jou roeping is heiligheid en liefde. Dis die roeping, dis die predestination. Amen, so dis mooi. Vers 11, nou, Hy sê, want so ryklik aan julle verleen word die ingang van die ewige koninkryk van onze Here Jesus, van onze Here en saligmaker Jesus Christus. Daarom sal ek nie nalaat om julle altyd hieraan te herinner nie, alhoewel julle dit weet en verstaan in die waarheid wat by julle is. So hy sê, as hierdie dinge by ons aanwezig is, en ons maak ons roeping en verkiesing was,
vas sal jy ingang verleen word in Godse koninkryk. Ek wil net gou hierdie beskryf lees in Johannes 6 vers 40. Ja. Hy sê, dit is die wil van hom, wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo, die ewige lewe kan mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Wow, prys die Here. So dit is die wil van hom. Ja. Dit daar is nie 'n ander wil nie. Ja, dit is sy wil dat ons moet heilig wees, en hy werk in ons om te wil heilig wil wees. Amen, prys die Here. So ja, loof die Here, en as ons daai pad streef, as ons toegee daartoe, sal jy hemel toe gaan, maak jy saak wie wat vir jou sê. Goed. Prys die Here. Nou, het ons nog een onopgeloste kwestie. En dit is die hele gedagte, die ons begin vers, Markus 4, dat die Here het hulle nou verhard. So hierdie Jode het nou geen keuse gehad nie, hulle het hom verhard en hy gaan nou vir jy verduidelik waarom hulle verhard moet word. Maar kom ons lees die een profetiese skrif rondom die hele gedagte. Daar is 'n paar eintlik, maar die ene verduidelik vir ons mooi waarom sou die Jode in Jesus se tyd van hulle verhard moes geword het. Ja. Kom ons lees gou Jeremia 5 vers 19. En as julle sê, "Voorwaar, waarvoor het die Here, ons God, ons al hierdie dinge aangedoen?" Antwoord hulle dan, soos jylle my verlaat het en vreemde gode in jylle land gedien het, so sal jylle vreemdes dien in die land wat, jylle, wat nie jylle sin is nie. Verkondig dit in die huis van Jakob en laat het hoor in Juda en sê, hoor dit toch o dwaase en verstandelose volk, wat oe het maar nie sien nie, wat oor het maar nie hoor nie. So hierso sien ons al klaar, dit gaan oor, die volk het besluit, hulle ja. Gaan God verlaat. Amen. Daarom het hulle ore wat nie hoor nie en oë wat nie sien nie. Ja. Nou in Jesus se tyd die leiers wat daar was het ook eintlik en wat ek meen die Here Jesus het hulle geopenbaar. Amen. Hy het gesê uiterlik is julle mooi en dis wat ons vroeër gesê het, maar innerlik en dis hoekom hulle Jesus so gehaat het, want hy het elke keer hulle gedagtes, die bedoeling van hulle hart in die lig gebring. Amen. En ewe skielik verkondig iemand iets aan hulle wat nie uiterlik is nie. Wat sê, weet jy wat, God sien jylle harte. Ja. Jylle kan hier met jylle godsdienstige ding bezig wees, soos Kain, maar jylle harte is nie in die saak nie. Yes. En daarom het hulle elke keer veroordeeld gevoel op hulle tanden getners en hulle wou Jesus doodmaak. En in dieselfde asem, as jy deur die evangelies gaan lees, sê die woord, daar's baie wat in hom geglo het, baie van die priesters het ook in Jesus geglo, maar hy het vrees dat hulle geban sou word en al die type van ding, het hulle dit nie bekend gemaak. Ja. Maar natuurlijk toe die Heilige Gees uitgestort was, het die Jode wat uit vrees het nie wat bekend gemaak het nie, het toe hulle die krag van die Heilige Gees ontvang, toe maak hulle dit bekend en hulle leef die evangelie uit. Prys die Here. So die beginsel my vrou gaan hier oor, hulle die Here verlaat. Dis nie die Here het gekom en hierdie sagmoedige Jode gesien, ag, sies toch shame, ek moet my paar verhard sodat ek gekruisig kan word nie. Hulle was reeds verhard gewees. Duisende van hulle en duisende het tot bekering gekom. Goed. Nou, hierdie is vir my die amazingste vers gedeelte in ons boodskap. Kom ons lees Deuteronomium 29 vers 2 waar die Here hierso met die volk gepraat het deur die diens van of Moses het met die volk gepraat. Deuteronomium 29 vers 2. En Moses het die hele Israel geroep en vir hulle gesê: "Julle het self gesien alles wat die Here in Egipte land voor julle oë aan Farao en aan al sy dienaars en aan sy hele land gedoen het. Die groot versoekinge wat jou oë gesien het, die groot tekens en wonders. Maar die Here het julle hart nie maar die Here het julle nie 'n hart gegee om te verstaan en oë om te sien en ore om te hoor tot vandag toe nie." Hoor mooi. Hierso, die Here het al die wonders en tekens gedoen en die Here het hulle verstand gegee om te verstaan wat daar gebeur. Ja. Maar in dit het hulle hulle nog nie bekeer. Amen. As jy nou die hele gedeelte in Deuteronomium 29 gaan deurlees, nogtans het hulle bekeer nie, selfs met Stefanus se preek in Handelinge 7, sê vir 40 jaar het die volk my nie gedien nie, alhoewel hulle verstaan het wat God mee besig was. Is so. En dit is wat ons nou van die begin af sê, dit bly jou keuse. Die ou testamentiese Jode, God het hulle oë gegee om te sien en oor om te hoor,
maar nogtans het hulle besluit, hulle sal verhard optree. Yes. En toe die tyd kom, hulle wat ten tye van Jesus nog verhard was, ja, het die Here net gebruik om Jesus te gaan laat kruisig word. Dit, yes, is maar al wat daar gebeur het. Yes. So dit is nie onregverdig nie. Ja, en toe Jesus nog gekruisig is, toe het die verharding tussen het weg. Ja, en hierso is nou die grootsy van die saak. Nou, Romeine 11 is nou eindelijk die go-to vers of geskrif gedeelte in die hele debat van die Jode is tot vandag te verhard. Nou, al klaar in Lukas 24 het ons al klaar gelees, daar die Here al klaar hulle oë en hulle ore oopgemaak om die skrifte te verstaan, want dit was nou nie meer verder nodig gewees vir die Jode of vir enige iemand om Jesus te verwerp nie. Ja. Dit was nie meer nodig vir Petrus om langer Jesus te verloon nie. Dit was nie meer nodig dat enige iemand Jesus moes langer verloon nie, ja, want hy was klaar gekruisig, klaar die dode opgestaan, dis hoe dit was. Hy so lief het God die wêreld gehad, so dat elkeen in hom kon glo. Daarna, ja, was dit vir elkeen. Ja, so die verharding, die doel van die verharding, en dis wat die Here vir Farao sê, ek het 'n doel om te bereik. Toe God die doel bereik, toe is het klaar. Yes. Die doel van die verharding, die oë wat hulle nie moes sien nie, die ore wat hulle nie moes hoor nie, was net tot op Jesus se kruisiging. Amen. Toe Jesus gekruisig is, hy het opgestaan uit die dode, yes, toe was het nie meer nodig nie. Prees, wat is die doel dan? Die Here doen het nie vir entertainment nie, die Here doen het vir 'n doel. Amen. Nou as ons kyk ook in Romeine 11, en dit is 'n baie interessante gedeelte hierdie. Nou, as ons kyk in in die evangelies in Lukas 17, Lukas 21, waar die Here Jesus spesifiek praat oor die verwoesting van Jerusalem. En hy sê die nasies gaan Jerusalem vertrap tot by die wederkoms, tot aan die einde van die wêreld, en daar te herhaal wat deur Daniël geprofeteer was. Nou, ja, nou sê in Romeine 11 vers 25, want ek wil nie, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, sodat julle nie eie wys mag wees nie, dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. So dit was net ten dele, dit was net vir 'n oomblik. Yes. En so sal die hele Israel gered word. Nou as ons kyk, wie is die hele Israel? Romeine 9 vers 6, maar ek sê vir julle, nie asof die woord van God verval het nie, want hulle is nie allemaal Israel wat uit Israel is nie. So jy, Romeine 2 vers 28, yes, praat van, wie is die Jood? Wie is die ware Israel? Hy wat sy hart besny is. Hy wat sy hart besny is. Oh, jy is die ware Israel. Nou, sê hy, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Daai ingegaan het, die oorspronklike woord is to come in, to enter in. Nou, die volheid van Godse heiligheid, die volheid, oh, van verlossing, het reeds begin nadat Jesus uit die dode opgestaan het. Yes. Nou, toe Jesus verwerp was, toe Jesus gekruisig was, en hy het opgestaan uit die dode, toe die volheid van die heidense tyd ook ingegaan, die volheid van die hele Israel. Ja, amen. Eers die fysiese Israel wat hulle bekeer het, en toe die heidense nasies wat hulle bekeer het, en allemaal saam is Israel. Prys die Here, die ware Israel. Die ware Israel. So die tyd wat die heidene ingegaan het, betree het, ja, was toe die evangelie ook krachtig vir hulle deurgebreek het. Prys, nou is jy as nie vleeslike Jood Israel, en die vleeslike Jood wat hom bekeer is ook Israel, nie die fysiese Israel. En weet jy wat is myne interessant, terwyl ek hierdie ding weer bedink het, en ek dink, Here, dalk het ou ietsie mis en soaan, laat die Here toe dat mense, dat jy die partykeer in 'n gesprek kom, en ek was in 'n gesprek gewees, en die persoon praat van, iemand wat hulle, wat sy baie goed ken, wat nou in Israel was, ensovoorts, en hulle sê, toe hulle in Israel kom, het hulle die skok van hulle lewe gekry. Dis eintlik die mees goddeloosste nasie, wat hulle seker nog by was. So. Israel is nie hierdie heilige plek, wat allemaal wil sê dit is nie. Ek het al meer as een keer gehoor, toe denk ek, ach, die ander ouens is net soos hulle in Engels sê, bias. Hulle is dalk nou net eensydig met hulle opmerking. Maar hierdie persoon het gegaan met 'n oop gemoed, om die evangelie te verkondig, en die persoon het gesê, sy sal in haar lewe nooit weer terug aan Israel toe nie. Hulle is goddeloos, en hulle sê ook, wanneer hulle Sabbat begin, dan is het asof daar 'n druk is, asof daar 'n duisternis, ja, nog erger is, as wat hy moet wees. So die groot sy van die saak is, op die einde van die dag, gaan die verordenering, oor elke persoon, ongeag jou stam, volk,
taal of nasie. Van die vijandskap, die verdeeldheid, het Jesus kon vernietig die oomblik toe hy gekruisig was. Amen. Nou is die bekering en die redding en die saligheid, die woord sê eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Redding vir die Jood en redding vir die Griek. Veroordeling vir die Jood wat ongehoorsaam is en ook veroordeling vir die Griek wat ongehoorsaam is. Amen. Nou wat ek net gee hierdie skrif lees, dis baie mooi in 2 Korintiërs 3 vers 14. As ons nou dink aan die vleeslike Jood en die wette en die al die dinge wat hulle nou nog toepas en uitleef en al die dinge. Hy sê maar hulle sinne is verhard, want tot vandag toe bly die by die lesing van die Ou Testament dieselfde bedekking sonder dat dit opgelig word. Die bedekking wat in Christus vernietig word. Ja, so, die ons kan in die verhardheid bly en allemaal wat terugkeer na die Ou Testamentiese wet, yes, is ook in die verharding. Wow. En dit kan net in Christus gelig word. Ja, en ek meen, hoeveel Christene, wat nie is vleeslike Jode, sê gaan terugsoen, gaan na die Joodse ding toe. Ja. So met ander woorde, nou kom die sluier weer terug. Die sluier kom weer terug, die verhardheid kom weer terug, want onthou net, in die Ou Testament was alles uiterlik geweest. Dit was die innerlijke, goddelike liefde. Yes. Verstaan nie, soos wat ons het kan vandag verstaan nie. Jou hart moet besny word, jou hart moet oopbreek, jou hart moet verlos word, al die type van dinge. So, in die Ou Testament was alles fysisk. So, jy kon baie dinge wegsteek. Yes. Jy kon baie dinge wegkom. Dit was hard. Ja. Dit was, ek maak my vijand fysisk dood, yes, om hom uit te roei. Yes. Nou is dit die vijand met ons hartheid uitgeroei word. Yes, amen. Yes, ons moet ongenadiglik wees teenoor die vijand in ons hart. Ja. En dis hierdie ou mens, die sonde in ons. Prys die Heer. Dan lig die sluier. Yes. Dan begin ons sien. Yes. Dan begin ons deel raak van die goddelike geslag, die liefde, die saligheid. Ja, want ek meen, hy sê daar so, hulle juist die sluier oorgesit, omdat hulle verhard was. Ja, amen. So, baie mense kom te bekering, maar hy kry nie, of hy sê hy kom te bekering, maar as nie, is sachtheid nie. Dan ja, bly hardheid, so wat begin nou te gebeur, en dis wat Paulus van skryf, nou begin het een strijder uit raak, oor allerhande dinge, en selfs hierdie onderwerp wat ons vandag oor gepraat, hierdie predestination, dit gaan oor een verhardheid, dit gaan oor een strijder, dit gaan nie om te... Die mens verstaan nie waaroor gaan die evangelie nie. Ja, amen. En ek dink dis die probleem. Jees. My man, hier so in Romeine 2 vers 5, excuse, dis nou my mooi skrif. Ja, sy. Hy sê, maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart, vergader jy vir jou toren. Vergader. As een skat in die dag van toren. So, as ons die Heere Jesus Christus aanneem, is ons hart waar ons skat is, nee? Ja. Dan kry ons van skatte in die ewige koninkryk. Yes. Maar as jy in verhardheid wandel, dan maak jy ook vir jou skatte by mekaar, maar wow, in die toren. Jo. By die openbaring en jo. In die dag van toren en die openbaring van die regverdige oordeel van God. So is regverdig. Dis regverdige oordeel, hy gee jou regverdige kans. Elke een van ons, ja, het een regverdige kans. Dit is wat jy nog wat gaan gebeur. En dit is my so mooi, hier so in Markus, nee. As ons daarna kyk, hy sê, want hulle het by die wonder van die brode nie verstandig geword nie, omdat hulle hart verhard was. Sure. So, God kan enige wonderwerk jou pad langs stuur. Daar kan enig iets in jou leven gebeur. Maar as jou hart verhard is, gaan jy dit nie aanneem nie. Absoluut. Gaan jy nie die Heere Jesus Christus, gaan jy dit na sy beeld terug verander nie. Absoluut. So, dit is net vir my amazing, my man, dat, en die woord sê so mooi, hy wat vol hart tot die einde toe, hy sal gered word. Dit is baie, want die woord sê so mooi, hy sê, baie is uitverkies. Baie word geroep, maar min is uitverkies. So op die einde van die dag, jy kan jou... Want die Heere roep allemaal, ja, en dis waar die uitverkies, die hierdie woord uitverkies, is dat die woord predestination, yes, waarvan allemaal praat. So baie word geroep, maar min word uitverkies. Met ander woorde, min gee gehoor aan die predestination, min gee gehoor aan die oproep van heiligheid, liefde, saligheid, om hierdie verharde hart van jou te kom openbaar maak. Prys die en dis wat die Heere sê, baie word geroep, omtrent allemaal word geroep, ja, maar min stel hulle bloot en gee hulle oor aan die oorspronklike roeping, die vooraf bepaalde roeping van heiligheid.
joh, my man. En dis waar het gaan. En hy wat volhard. Dis nie hy wat begin nie. Dis hy wat volhard. Yes. Tot die einde toe, hierdie pad stap. Yes. En sê, Here, maak nie saak nie. Ek gaan vir my skatte in die hemel by mekaar maak. Amen. Nie vir die dag van toren nie. Joch, dit is nog daar een stroom. Daar is my nogal hele vergader. Jy vergader vir jou skatte, jy maak het by mekaar. Jo, ek is vir oogends koning geskrik toe hy vers lees word. Ja, so ons moet met 'n ander skat kry. Het jy nog iets hier daar so gesê? Ek dink ek is dan. Is jy dan? Ek dink ek is dan. Prys die Here, ek hoop hierdie onderwerp en hierdie gedagte kan dalk vir u meer berusting gee om te dink, Here, ek is nie net verdoem vir die hel en my familie en almal nie. Ons kan bly bid, en dis wat die Here sê ook in Petrus mos, hierdie gedeelte, waar is my versie? Waar is daar onder die Bybel? Dis wat hy in 1 Petrus 3 vers 9 sê, hy sê, hy is langmoedig. Amen. Hy is langmoedig, want het nie sê sy wil dat een verlore sal gaan nie, ja. Maar dat almal die ewige lewe sal hê. So God werk in jou om te wil Amen. Heilig wees, om te wil die Here dien, om te wil gered word. En as die skrifte vir jou toe is, gaan na die Here, sê Here, maak asseblief die skrifte vir my oop. In 'n oprechte hart. Prys maar nou, omdat die skrifte nie oopmaak nie, kom die mense akademies en hulle ontleed het, yes. En dit is wat die stryerye en die probleme en die moeilikheid in die Christelike kerk inbring. Amen. Want die gees kan nie met die vlees vergelyk word nie, en die persoon wat natuurlik is, verstaan hierdie dinge van die gees. Ja, en die geestelike moet met die geestelike vergelyk word, en die vleeslike met die vleeslike. Jy kan nie vleeslik wees en geestelike dinge vergelyk nie. Yes. Want jy gaan 'n verkeerde antwoord kry iewers. So jy het hoop, elke persoon kan gered word. As jy, jy word nie vooraf bepaal, jy gaan verlore gaan of gered word nie. Dis jou keuse, en dis God wat in jou werk om daai oorspronklike skepingsdoel by weer by uit te kom. Prys nou ja, my vrou, ek is dan, kan ons afsluit met gebed, wil jy nog ietsie sê? Ja, ons is reg. Ons sê, prys die Here, Vader, ons wil jy net loof en prys, en vir die baie dankie sê, Here, iets so vanoggend so mooi met ons kom praat. Amen. Wauw, Here, ek was nogal baie benoud oor die boodskap, en ek wil vir die baie dankie sê, prys die Here. Vader, dat jy so mooi met ons kom praat, en dit is net fantasties. Ja, ja. Die woord, die skrift het net so oopgemaak, en ek kan u vanoggend net loof en prys en vir u baie, baie dankie sê dat u dit gedoen het. Dat u ons vanoggend waardig geag het, dat u dit geag het om nie net vir my en my vrou nie, maar elke ene wat vandag ingeskakel is, Here, hierdie woord so te kan openbaar prys, maak. Halleluja! Vader, hoe wonderbaar is u en die heerlikheid van u, want u maak, het vanoggend weer u wil bekend gemaak, dat elkeen gered moet word en dat elkeen tot saligheid moet kom. Deur die Here Jesus Christus. Vader, seën elkeen in die dag, die week wat voorlê, dat u naam ook verheerlik sal word. In Jesus se naam. Amen. Amen. Prys die Here. Julle moet 'n heerlike Sondag hê en ons sien julle dan Dinsdagoggend 5:30. Loof die Here. Amen. Bye bye. Totsiens.